Hallo julle. Nou kyk, hierdie is seker die naaste wat ek nou 'n kookprogram gaan kom. So, ek gaan eerlik maar net 'n adviesprogram doen. Julle almal het nou hierdie ouetjie gesien, né? Daar op daai groot rekeningborde. In Engels is dit 'n billboard, maar in Afrikaans is dit 'n rekeningbord, want dit is iets waarmee hulle wil hê jy moet rekening hou. So, hulle het nou as dit ware hierdie ouetjie uitgebring wat hierdie ouetjie verteenwoordig. Die lemon creams. Koekies. Ja, maar hierdie is nou roomys. So, ek het 'n splinter nuwe bak gaan koop. Ek het klaar dit geproe en toe het ek die bak gekoop dat ek nou mooi vir julle kan verduidelik. So as jy hom oopmaak, lyk dit so amper soos 'n zebra streep, maar dis geel strepe, so dis meer soos 'n slakstreep. En dan kyk jy, rol mens hom nou so mooi. Something like that. Something like that. Ek weet nie hoe hulle dit op die TV-programme doen nie, maar dis soos hy lyk. Okay, hy word nie anders nie. Dis maar net soos hy word. Goed. My probleem hiermee is dis roomys. Lemon creams. Die origineel is koekies. So as jy hom proe, dan wil jy daai knars tussen jou tande hê. Knars tussen jou tande. So hierdie is vir my baie soos 'n prostituut in 'n volksspeler rok in Walletjiestraat. Niks daarmee verkeerd nie. Dit pas net nie vir my nie. En dan die geel van die roomys. Jy weet, as jy nou so diep see uitgegaan het op 'n rowwe dag. Ja, dit lyk later aan so. So die kleur is werklik nie aanloklik nie. Die enigste voordeel van Roman lemon creams, roomys lemon creams versus die koekies is die volgende: gebeur nie met die roomys nie. Jy weet, jy gesels nog lekker, praat met mense en dan oorval 'n hoes by jou. Dan sit net krummels. Dit gebeur nie by die roomys nie. Maar ja. Dis die enigste voordeel. So, dis my advies. Hou maar die rekeningbord dop, maar dis is 'n no vir my. Ek gaan maar hou by die koekies. Al spat die krummels as mens 'n bietjie hoes dalk. Gegroet van Matie. Hierdie is die ware Jakob. 'n Prostituut in ordentlike klere. Ordentlike prostituutklere. Cheers.